Mobi Lodge is ver en wyd bekend daarvoor dat hulle luukse karavane bou met uitstekende vuurtrekvermoë. Maar onlangs het hulle besluit om hulle kennis en vaardighede te gebruik om 'n golfkarretjie te bou, soos wat julle nog nooit gesien het nie. Nou ek is hier vandag saam met Marius van Mobi Lodge om dit met my eie oë te sien. Marius, baie welkom by Hier Sit die Manne. Vertel my 'n bietjie van die Mobi G. Ja, die Mobi G is ons sustersmaatskappy. En hy het bestaan, ek het saam met 'n mater golf gespeel en besef dat golfkarre het eintlik nie ontwikkel oor die laaste 20, 25 jaar nie. Dit was dieselfde resep en toe het ons denkrigting maar net weer soos met die karavane begin gaan oor wat is werklik 'n ou se behoefte en waarvoor, wat wil 'n ou in so 'n toertuig hê of 'n voertuig hê. So daar is hy gebore, ja. Nou wat maak hierdie Mobi G anders as my gewone golfkarretjie? Die Mobi G bestaan uit 'n glasveselbak, selfs as die karavane, so dis ook een gietstuk. En die voordeel daarvan is dat hy lanklewend is. So na 10 of 15 jaar gaan sy kleur nog dieselfde bly en die vorm gaan dieselfde bly. Ons gebruik ook 'n hodde sterk gegalvaniseerde chassis. Wat hom baie sterker maak. En dan die ontwerp verleen hom nou na, goed, ons sit binne in die kar. Ons sit nie bo op die kar nie. Ons het 'n 40 liter pakspasie in die neus wat toesluitbaar is. Hier is plek vir drankie of koeldranke in die vloer met ys. Hy het 'n ingeboude watertank. So jy kan jou hande was of jou klips was op Waar kan ek hom enige koop? En dan gebruik ons ook die tegnologie van solar om te laai. So dit is 'n sekondêre laai gedeelte wat ons so plus minus 15% meer afstand gee per dag as wat net normaalweg So jy sou gaan nie wees. gaan staan op die 15de gat en Jy gaan nie gaan staan die nie en clubhouse as jy bel. gaan staan en jy gaan drink iets, dan gaan jy weer van daar af huis toe ry. As hy, dit klink goed. Kom ons praat oor die kragstelsel. Wat dryf hierdie karretjie? So ons karre is elektries en normaalweg is die standaard 'n 2.6, 2.7 kilowatt masjien. Nou omdat ons reeks redelik groot is, ek sal nou-nou daarop uitwy, maar het ons twee opsies. Ons het 'n 4 kilowatt masjien en dan het ons 'n 5.5 kilowatt masjien. Dus jy gooi hom terug in die rad en dan gooi jy. Ja, ja. So om hulle te toets het ons hulle by die fabriek gebruik ons hulle om die karavane rond te sleep op 'n daaglikse wyse. 'n Golfkarretjie sleep 'n karavaan. Dis korrek, ja. Okay. Marius, ek sien ek is lekker met my rooi Ferrari hierso, my sportmodel, en ek is reg vir die golfbaan en alles, maar dit lyk my jy sit in 'n bakkie. Hoeveel van hierdie Mobi G's het hulle in die reeks? Ja, Frank, die voordeel wat ons het by Mobi G is ons kan vir behoefte bou. So ons reeks op die stadium bestaan uit 2 sitplek, 4 sitplek, 6 sitplek, hierdie bakkie weergawe. Dan het ons die Lodger wat basies die bakkie is met 'n laaikajuit agter wat vars linne ensovoorts verskaf. En dan het ons die cooler wat op golfbane gebruik word. Hy het tapbier agterop, 'n hele stasie met koeldrank aan die een kant en snacks aan die ander kant. Right, soos vir 'n klub, kan iemand uitstuur en sê luister hier so ouens, hier is 'n one-stop shop service. Dis korrek. Dan bou ons ook nou vir Dubai 6 sitplek karre wat almal 6 sitplek na vorentoe kyk. Frank, ons nuutste toevoeging is 'n ambulanskar wat nou ruim gebruik word op sportvelde ensovoorts. Hy gebruik 'n standaard ambulansbed. So vandat die persoon op die veld opgetel word tot hy in die hospitaal is, word alles getransfer met dieselfde eenheid. So hierdie kar word ook doelgerig gebou en ons, soos die inligting nou sal wys, kom toegerus met sirenes en ligte ensovoorts. Die hele works. So die lekker ding vir ons by Mobi G is ons kan enige spesifieke behoefte kan ons aan voorsien omdat ons dit doelgerig kan bou. 100% kan julle mans fix. Speel. Ja, ek dink almal wat in 'n estate woon of op 'n golfbaan wil operate is nou baie opgewonde. Waar kan ons julle in die hande kry? So Mobi G word versprei deur dieselfde takke en dienssentrums as wat Mobi Lodge versprei word. So in Mpumalanga is Middelburg, Pretoria hier by Pietele en dan onder in die Kaap by Regardt hulle in Malmesbury. Okay, so is oral beskikbaar. Oral beskikbaar, ja. Marius, ek het 'n sleutel hier so my golfkarretjie, so baie dankie vir al hierdie inligting, maar ek dink ek sien jou later. Wees net versigtig vir die spoedlokvalle. Cheers.